Graad 12, kom ons kyk na die huiswerk, die werkkaart, wat gaan oor alles nou gemeen. Vraag nummer 1 het gesê, hoe lang sal dit vat in jare en maande, om seker dit nou weer geskryf nie, jare en maande en dae, belaglike vraag, maar mense, dit was al 'n vraag gewees, okay. Om vir 'n motor om sy waarde na 25% van sy oorspronklike prys te gaan hê. So dan het dit waardevermindering en dan sê hulle vir my, dis op die verminderde saldo metode wat beteken saamgestelde waardevermindering of saamgestelde waardevermeerdering. Reguit lyn metode is dan die reglynige waardevermindering of reglynige waardevermeerdering. Daai woorde moet jy ken om te weet dis dan saamgestelde rente. Goed. Maar om te gaan, onthou nou wat ek jou gesê het, my logika sê dit is heeltemal aanvaarbaar om te sê, sê nou maar die kar is R50.000 werd om 'n kom ons maak dit maklik, R80.000, so kwart daarvan gaan R20.000 wees. R80.000 nou R20.000 daar, dit is mos 'n kwart daarvan of 25% daarvan. Hulle sê nee, jy mag dit nie so skryf nie. So jy moet sê oorspronklik die een is ietsiekie en hy verminder na 'n aangegroeide bedrag of 'n éventuele bedrag van 'n kwart van wat hy was. Nou kwart of 0,25 maak nie saak, die 25%. Maar die feit is, daai ekse gaan ons nou wegval. So hoekom kon mense dit nou nie doen met die ekse nie, maar dis my persoonlike opinie. So, die rentekoers of die rente waarteen vermindering plaasvind, 21% is skrikkelik. Goed, en hulle wil weet hoe lank gaan dit om vat. So, dis 'n kwessie van gaan deel met mekaar as die ekse weg, daai bly dan nou net daai antwoord tot die mag 1. Hiernatoe is laaks grondtaal bly grondtaal van daai getal. Tik dit in jou saakrekenaar en ek is happy daarmee. Nou het ek vergeet om dit te doen, so nou gaan ons dit doen. So met ander woorde, dis 88 gedeel deur 100 vir die maande. So 88 gedeel deur 100 maal met 12 gaan dan vir my gee 10,56 maande. So dis 5 jaar en 10,56 maande. Maar dan moet ek gaan sê 5 jaar en 10 maande en hoeveel dae gaan dit nou wees? Nou goed. Triekie. Want nou gaan dit 0,56 mense dit ja, moenie gevra word nie, maar goed. 0,56 om maande nou te gaan kyk. En ek sê 0,56 maal met hoeveel dae in 'n maand. En nou gaan ons weer sê, juffrou, was dit nou Februarie? Juffrou, was dit nou Junie wat 30 maande het? Juffrou, was dit Julie wat 31 maande het? So oor die algemeen gaan 'n mens dan sê 30. Nou kan jy daaroor sê, kom ek aanvaar dit was 'n maand met 30 dae. Dan gaan dit wees 0,56 maal met 30. Of met ander woorde 56/100 van 30 dae en dit gee dan vir my 16,8 dae wat jy dan nou kan sê is 16,8 dae of 17 dae. OK, dis bietjie te ver vir my vir gewone wiskunde. En hulle doen hierdie nou nogals in geletterdheid om dit na maande en dae toe te vat. Goed. Alraight, maar dis nou bietjie tyd mors vir my vir 'n enkele punt. Dan kom ons by 'n delfingsfondsommetjie en hulle lief delfingsfondsommetjies iewers vermoed ek. Wel, Junie eksamen is nou weg. So iewers in Junie of rekord of eind het hulle delfingsfondsommetjie. Junie is nou verby. So om nou die delfingsfondsommetjie te doen, sê hulle vir my. Die koste van 'n bus is 1.2 miljoen. Daar word verwag dat die waarde van die bus met 'n verminderde saldo per jaar tot soveel persent per jaar gaan verminder. Daai bedrag. So oorspronklik was hy 1.2 miljoen, moet tog nie 1.2 miljoen skryf nie. Skryf 1 2 0 dat hy reg geskryf is, met ander woorde moet 5 nulle wees. En dit gaan sy uiteindelike bedrag wees. Dis die beginbedrag, dis die eindbedrag. En hulle sê vir my, die waarde ek soek die waardeverminderingstempo. Luister mooi na die woorde. Waardeverminderingstempo. Dat dit net 'n bietjie dink aan diferensiasie nie. Die tempo van verandering, reg? Dis mos 'n koers. Tempo van verandering is 'n koers. 'N Rente koers. OK, net so 'n bietjie intussen. Hier asseblief nie nou begin diferensieer nie. Goed, maar waardeverminderingstempo beteken die rente koers. So ek wil u hê oor 4 jaar. So in al jou somme kon jy altyd of P uitwerk of A uitwerk of U uitwerk en is nie die een wat jy met laaks doen. So dis nie laaks nie. So dat ek nou net weer 'n paar ekstra stappe hier ingesit om vir jou te wys. As ek nou daai bedrag 4491000 deel deur 1.2 miljoen kry, daai antwoord op die sakrekenaar, toe het ek gevierde maks wortel om by hierdie antwoord uit te kom. Toe het ek die U oorgevat hierdie kant toe en hom oorgevat daai kant toe en 1 minus
4,56 of 0,2 of 20 per cent. Met andere woorden, die koers waarteen hierdie waardevermindering plaasvind is astronomies, is 20% per jaar. Goed. Toe sê hulle vir my, nou maar wat gaan die nieuwe bus? Waarvoor sal ek 'n fonds moet opstel? As ek die bus oor 4 jaar moet vervang, wat is die waarde van die delgingsfonds wat ek daar moet stel om ten einde een nieuwe bus te kan betaal? Dit is baie mooi Afrikaans hierdie. Neem aan dat die ou bus teen sy depresiasiewaarde van daai 491 wat hulle nou vir my gesê het, hy gaan daai geld daarin kan kry. So ons moet gaan uitwerk, wat gaan een nieuwe bus my kos? En dis inflasie, dit was turbo geskuif. Die prys van een nieuwe bus voor vraag 1.2 nog begin het, het hulle gesê die prijs van een nieuwe bus word geskat om teen 15% te styg, nie door inflasie nie. Dis inflasie. Die prijs van een nieuwe bus gaan teen 15% styg oor 4 jaar. So dit is leesbaar tussen die woorde weer. Wat beteken, hy is oor die 2 miljoen rand. Een bus wat 1.2 miljoen gekos het, gaan oor 4 jaar oor die 2 miljoen kos. Maar dis nie die vraag nie. Die vraag was, waarvoor moet jy spaar? Wat moet jou F, jou future value wees? Dan moet ek ons nou daar in en nou, want ek te lui was en daar is nie baie spasie nie, het ek gesê, daar is sterkie daar, trek ek ons nou af hierdie inruilwaarde of skrootwaarde, wat ek daar gaan van aftrek, en as ek dit van mekaar aftrek, hashtag, dan krijg ek daar 1.6 miljoen rand, waarvoor ons nou gaan moet uitwerk vir spaar. Goed. Goed, nou as jy nou klaar is met die delgingsfonds, dan is jy eerst instant, nou gaan ons ons nou vir F uitwerk. Maar toe sal nou nog 'n ander vraag hier daarby. Nou hierdie vraag, die sal ek baie impressed met jou gewees, dat ek nogal puntetellings daarby neem. 5 punte, shoot is bykie baie, vooral vir 'n kind in graad 12, wat lang al vergeet het dat hy graad 8 en 9 geleer het. Graad 8 en 9 het jy geleer, ek koop 'n hemd vir 100 rand, ek verkoop hom vir 120 rand, wat is die persentasie vermeerdering? Nou, persentasie vermeerdering is altyd persentasie een van die verskil. Of het nou meer geword het of minder geword het, persentasie wins, persentasie verlies, persentasie toename in kinders by die skool, persentasie afname in vakansiegangers, maak jy saak nie, dit bly dieselfde ding. As het ewig vir jou gevra word, persentasie een van die verandering is die verandering wat het of nou by skoolkinders was, daar so was die 800 kinders, nou is hy hierdie jaar 900, dan is die verandering al 100. So jy moet die verskil gaan uitwerk. Daai verskil tussen, nou dit was gewees, hierdie is mos die ou, ag die nuwe bus wat 1,6 was, wat gaan dit so bietjie? Vermeerdering, nee ek het verkeerd geskryf, so maar is die regte antwoord. Dit was 1,6 nie, skies, dit was daai 2. Iets miljoen gewees het, dat ek hom net vind, 2. Iets miljoen rand gewees het. 2098 807,5.